Waarheen is jy op pad? Weet waarheen jy op pad is, druiwende mensekind? Hoe kan jy so onkundig speel op die hel se brink? Hoe kan jy onverskillig voortdrywe elke dag? Soek God totdat jy hom vind. Anders word jou dag nag. Weet, jou vyand sal jou teenstaan om elke draai. Ken sy werkmethodes wanneer hy jou wil paai. Hy wil hê jy moet uitstel. Aandrywe soos jy is, gevaarlik om te luister as hy jou vrese sus. Luister na God se roepstem, soek hom met diep berou, soek hom terwyl daar tyd is. Vandag, nie môre, nou.